Goeie goeiemôre Graad 10. Net so 'n goeie so paar dingetjies oor hierdie tekening moet jy te hanteer. Dit is die eerste een op bladsy 5. Dit is hier op die linkerkant. Ehm um, jy moes dit geteken het. Uh eerstens net die hardlyne, daai klein streepies in die senters. OK en dan moet die hardlyn, dit is jou senterlynne, jou kettinglyne, moet hy moet effe verby die sirkel steek hierso, effe by die sirkel daarso ensovoorts. Dan vir almal van hulle Wat ook belangriker is, hierdie lyn hierso is 'n raaklyn aan die sirkel en dan moet hy raak aan hierdie ehm um, eie tipe sirkel. Nou hierdie verborge detail sirkel. Onthou dit is plus minus 5 mm is die maksimum lengte van daai lynstukke daarso. En dan net laaste gedeelte wat intoe wil hanteer. Hierdie raaklyn daar moet stippelyn wees, daar's stippelyn, stippelyn tot waar hy dan hierso aan die kant hierdie kom ons sê katrol uitkom ehm um, en dan kan jy sien ons die rand van daai Dadel, nou ehm um, die laaste gedeelte wat ek nou genoem het jou van hierdie is die bespreking van hoe om die afmetings by te sit. Nou volgens die Suid-Afrikaanse nasionale standaarde ehm um, uh, dis die SABs of of SANS 1014 nee 1011 ehm um, vir meganies, dit sal 10143 wees vir die siviel. Ons is nou besig met 'n meganiese afmeting wat ons byvoeg as hierme aanspyltjes het en nie streepetjies net nie. Hier is ons spyltjes en ons het drie afmetings wat ons hierso gaan byvoeg. Eén is 'n vertikale afmeting. Wat baie belangrik is van 'n vertikale afmeting, maak nie saak of hy aan die linkerkant vir die tekening of aan die regterkant vir die tekening is nie, die vertikale afmeting sal altyd aan die linkerkant geskryf wees. Die horisontale afmeting of enige ander skuins afmeting wat ons mag hê, sal altyd bo op die lyn geskryf wees, nooit onder die lyn nie gedaan okay, is daar 'n paar ander dingetjies wat ons gaan doen. Ehm um, in hierdie geval gaan ons 'n diameter afmeting doen, hierdie diameter hierso van daai sirkel. Wat ons doen is die diameter afmeting trek ons deur die senterpunt en ons verleng die lyn en dan trek ons 'n horizontale lyn om die afmeting horisontaal te skryf. En dan as daar 'n radius afmeting sal dit vanaf die senterpunt wees tot by die rand van die sirkel. Verleng en dan trek jy 'n horizontale lyn. Nou in die volgende tekening, die een op die regterkant, ehm um, sal ek dan bietjie meer vir jou ehm um, afmetings hanteer wat dan ook 'n radius insluit. Nou vir my hierso, in hierdie geval is daar 'n paar ander dingetjies wat belangrik is van die afmetings. Kyk, kom ons begin met ons horisontale afmeting wat hulle vir ons gevra het. Dit was die een wat daarsobo bop is. Ek gaan hom nou maar net onderskryf net sodat ek nie oor die tekening werk nie en dit was 166 mm. Nou vir my is die eerste ding wat belangrik is is die afmetingslyn, die gidslyne wat ons gebruik vir die afmetings. Dit is 'n B-tipe hartlynslyn, 'n B-tipe hartlynslyn. En die gidslyntjie moet 'n millimeter weg, millimeter tot 2 millimeter weg van die tekening af wees. OK, en is 'n B-tipe hartlynslyn sê ek weer. En dan hierdie kant, nou onthou, die hartlyn hierso is eintlik deel van die tekening. So 'n millimeter tot 2 millimeter weg van die hartlyn af en ons trek hom. OK, en nou watter genou vir dit sê hoe lank gaan ons omtrek? dalk net hierdie kant trek. Ek skat dan maar. Okay, en dan wat ek doen is ek vat my teek op en ek kyk laat ek 'n lyntjie trek. En hierdie word jou pyllyn genoem. Okay, nou hierdie een is 'n bietjie lank. Ek voel hom 'n bietjie uit. So, wat ons wil doen is ons wil 'n millimeter weg van die teken af plus minus die eerste afmeting plus minus 10 mm weg van die tekening af. As dan nog 'n tweede afmeting verby hom kom, 'n groter afmeting, dan sal hy 10 mm weg van hierdie afmeting wees. Plus minus hoef nie dit te gaan meet presies nie. So plus minus 10 mm weg van die tekening af, dis belangrik. Dan die gidslyntjie is dan steek dan daai klein stukkie verby verby die pyllyn. Die pyllyn, die getyne alles baie te paar tydlyne. En nou om die pyl in te trek. Nou die pyl kan ons intrek deur net die punte van die pyl van die lyn te verdonker. En ook nie te lank nie. In die aard van sake, as dit 'n baie ligte lyn is of kort lyntjie is, dan sal daai pyltjies bietjie korter wees, maar oor die algemeen probeer ons die pile vir die hele tekening ewe lank hou. Wat jy wel kan doen is jy kan dit 'n effe driehoekie, maar dit mag nie 'n groot driehoek wees nie. Hulle spesifiek in die sens as jy 'n groot driehoek daar gaan maak, dan aanvaar hulle dit nie en gaan jy punte verloor op jou afmeting wat jy gaan byvoeg. Ek het nou hierdie afmeting, maar ons wil dan gaan byskryf. Wil ons dit plus minus in die middel van die pyllyn skryf en plus minus 'n millimeter bo die pyllyn, nie op die pyllyn nie. So wat gaan ons gaan doen? Ons gaan dit dan nog gou swaarder. OK, ehm um, en dit is dan wat is dit 166 en onthou ons moet nog steeds die behoorlike SBS of sy inskrif gebruik 6 en 1. Onthou, ons skryf ons dit 166. Dit okay, die volgende afdeling wat ek gaan byvoeg is die vertikale afmeting, nou die vertikale afmeting het mos nou hierdie kant gekom en daai vertikale afmeting was 84 mm van senterlyn tot senterlyn. Nou ek gaan my T-hoek gebruik. Okay, wat ek wel kan doen is ek kan vir my 'n konstruksieliintjie trek sodat ek nou nie dieselfde fout het as wat ek nou geleer het nie. Gaan ek 'n konstruksieliintjie trek hier sodat hy plus minus 10 mm weg van die tekening af. Dis baie liggies. OK. En nou kan ek my beetie behartheidslyn trek. Nou kan ek my millimeter en ek ons praat ons op 'n afset millimeter tot 2 millimeter afset tot hy voor daai kant is 'n beetie paarteidslyn daar beetie paarteidslyn en dan trek ons dat hy Fë oor die pylein gaan steek nou kan ek my pylein aandui ek gaan dit bietjie oorskuif pylein aandui en dan die pylein word dan 'n beetie paarteidslyn en dan om ons op pyle aan te toon gaan 'n bietjie donkerder potlood gebruik om die pyl aan te toon. Maak ons net daai punt donker en verkieslik vanof die donker. En soos ek sê, as jy van die pyl af ek hou, dan wat ons kan doen is ons kan hom effe verdik, effe verdikker aan die een kant en aan die ander kant en dan het ons ons pyl. So maar dit kan nie 'n groot driehoek wees daai nie. Nou moet ek my afmeting byskryf. En omtrent as jy afmeting byskryf, is dit belangrik, hou jou tekening regop sodat ek nie foutiewelik my afmeting onderste bo skryf nie. So as jy my tekening draai en ek skryf my afmeting, kan ek dit daar op daai kan skryf maar dan sou onderste bo. Dit moet van hierdie kant af geskryf word. En dan gaan ons skryf daar 84, so kan jy kan die tekening so hanteer. So of jy kan my jou tekening draai en kan jy hom so neerskryf as dit vir jou gemakliker is om dit so te skryf. Ek gaan dus net die afmeting so byskryf. 84 onthou die millimeter spasie plus minus ehm um, in die middel van die lyn. Daar's my 84. OK en dan die grootte van die skrif ek hou daarvan om 'n uh, plus minus 10 mm lyn te gebruik, ag uh, 3 mm skrifskrifgrootte te gebruik. Ehm um, wat jy wel kan doen is om seker te maak jou skrifgrootte is reg is kan jy maar ehm um, gidslyntjies gebruik ons skiss later as jy byskrifte doen en sodat jy maar gidslyntjies gebruik maar veral as dit gaan oor tyd het ons nie altyd die tyd om dit te doen nie oke okay, wanneer ons hierdie lyne trek gebruik jy regte potlood trek hiersoos nou 'n radius of dit 'n diameter jy's 'n diameter wat ek moet byvoeg diameter 36 oké okay, dis dan vir die volle klein sirkie in die middel so ek trek 'n beetie paarhiteitslyn verleng hom tot dit met hy buite die tekening is vir plus minus 10 mm buite die tekening Wanneer dit aan gaan doen is gaan ek uh met my T-haak 'n uh, horisontale lyn, dan sal hy horisontale lyn trek, beetie paart uit en dan laastens wil ek my pylpunte insit. Okay, ek moet onthou as hierdie diameter lyn met hierdie senter gaan. Ké, okay, en dan sit ek my pylpunt in. Jy okay, pas my pile d'r nou, ek sê daai nou die pile almal reg hierdie bank jy wil hê dat die pile oralste wat jy gebruik dat die pile naaste by ewe groot is. Ek nou die laaste gedeelte wat ek moet doen is ek moet die diameter bystryl. Dit was diameter 36. Daar is bietjie bo die OK diameter 36. Wat sê? En daar's ons ons horisontale afmeting, vertikale afmeting en ons het ook 'n diameter afmeting. Nou, okay, ek dink jy lei jy gaan oefen en kyk uit vir die tweede video wat gaan oor die afbeetings wat ons byvoeg vir die tekening op die regterkant en daarsoen hanteer ek ook 'n paar dingetjies rondom die voltooiing van die tekening soos byvoorbeeld die ses hoeke wat geteken moet word net om seker te maak dat jy dit reg hanteer het. Sterkte en dapper oefen.